Ryker Polse, goeiemôre. Baie dankie dat jy ver oggend saam met my gesels, man. Ou Fikkie, ja, lanklaas gesien, ek sien jy's ook redelik besig. Natuurlik het die inperking ons baie beperk in terme van baie goed en baie besighede moes anders dink en so 'n bietjie uit daai gemaksone uitgaan om dinge te laat maak gebeur is. Dis regtig 'n moeilike tyd, jy weet, vir die wêreld as sulks en ons sien dat daar jek is in die wêreld wat wys dat die virus so 'n bietjie van 'n afname toon natuurlik in sekere lande. Ek dink ons is nog op 'n baie sensitiewe tydjie, maar ja, ons doen wat ons moet doen, jy weet, ons is betrokke by die Talks & Chop show en nou en dan doen ons 'n paar goedjies met mense net om besig te bly. Maar ja, ek dink die eerste maand of so was nogal moeilik vir baie mense en veral sportmense wat so gewoond is om te reis en weg van huis af te wees. En die positief daarin is dat baie van die sportmense al kon ontmoet met hulle families en hulle kinders spandeer en so 'n bietjie homeschooling doen met hulle kids. So ek dink daai was verseker die positief van die hele inperking. Jy seker bly dat jy nou al 'n bietjie kan fietsry, né? Ja, Fikkie, dit was my grootste frustrasie. Dit is vir my lekker om bietjie net uit te kom op die fiets. Nou en dan, soos jy weet, is 'n groot passie van my deesdae. Dit was nogal frustrerend en ou moes bietjie betaal by daai eerste paar weke. Dat ou nie kon oefen, veral met die fiets buitekant nie. En ou verstaan dat die regering wil ook help, dat almal moet gewoon bly. En ons almal natuurlik probeer by die reëls bly waar ons kan. Alhoewel dit omtrent baie, baie moeilik is, maar... Ja, vir my was dit nou weer lekker om op die fiets te kom, my maat te kan ry en natuurlik mag ons nie in groepe ry nie, maar net vir my wat fiets my gebruik as 'n bietjie van 'n wegkom en die kop bietjie skoon kry. So dis baie terapeuties vir my ook in 'n manier, alhoewel jy nou bietjie oefen en jy weet jouself in shape tipe van hou, maar vir my is ook baie goed om nou as jy aan die berg ry met jou bergfiets vir onderstel, dan jy weet jy dink aan baie goed, jy weeg baie goed op en dis al veel stilte tyd ook, so vir my is dit 'n lekker oefening, maar ook baie terapeuties, as jy verstaan wat ek bedoel. Okay, Bryten, hierdie onderhoud gaan hoofsaaklik oor jou roemryke rugby loopbaan. So, vat my terug na 1976, gebore in April maand, net voor die groot politieke storm. Vertel my van jou tyd in die Tolbokkeveld, jou grootboordjare. Ja, Fikkie, jy vat my nou terug, jong. Natuurlik, jy weet, 'n trotse plaasje in die Kaapbokkeveld op 'n plaas groot geword met die naam van De Keer. Natuurlik ook soos baie families op die plaas, jy weet, 'n enkel ma van die setter wat my moes grootmaak. Was maar 'n moeilike knapie op skool. Ek was baie stil, maar ek wou altyd goed doen in terme van sport en met balle speel en skop en te kere gaan. So was altyd my bloed gewees. Ek het dit seker maar van my pa gekry. My pa was nogal 'n goeie rugby speler gewees. Die plaaslewe het vir my regtig baie geleer. Daai vryheid op die plaas. Ons as maatjies, ons was baie maatjies gelukkig gered. En naweke, jy weet, veral Sondag in die berge gaan speel. Ons het in die wingerde, in die boorde rond beweeg. Ons het altyd gewerk op die plaas in vakansietye. So my skoolloopbaan en my plaasloopbaan, wil ek amper sê, was vir my iets wat ek nooit sal wil verruil vir enige iets nie. Dit is vir my baie, baie spesiaal. Net die... Ek dink is dat ook met dat mens met min kan oor die weg kom, daai familie liefde van al die plaas, familie op die plaas, hoe die tannie, ons buurvrou jou sommer gou oor die boude gaan slaan as jy iets verkeerd gedoen het, en hoe die ankel jou inroep en sê, "O maat, die dinge word nie so gedoen, jy moet ek die kant toe stap." So daai eenvoudigheid van plaas wees en plaaskind is iets wat ek baie na my hart dra en vir ewig maar sal dra, want dis wat my gevorm het as 'n mens, voel ek. Alhoewel daar sware tye was. Daar was tye waar ons nie, jy weet, daar was nie kos in die huis omtrent nie. Was tye wat jy nie kon paar skoene bekostig het nie. Ons bietjie in die sneeu moes skool toe stap en sulke tipe van goed. Maar ou wil nie te veel daar in Delphi. Maar is belangrik dat jy weet waarna jy kom. En my afkomste van die plaas af het ek my ook half tipe van taf gemaak in 'n sin dat ek moes vinnig leer toe ek die deurbrak maak, toe ek natuurlik kom op Stellenbosch waar baie ouens met name gekom het en nie 'n speler van kleur wat nie is, jy weet, wat half nou in brand was, wat nou half moes sy loopbaan begin op. Dit was vir my nogal 'n groot stap geweest en ja, ek dink my groot keerpunt of my groot geleentheid in die lewe, en ek dink elkeen van ons kry dalk 'n kans of in die lewe waar iemand anders die potensiaal in jou sien. En my groot keerpunt gekom toe my ma wat nog vandag op die plaas werk, jy weet wat vir jare al op die plaas werk, het gewerk vir die plaas eienaar meneer Charles de Tooy, en in my matriekjaar het
En hy het my ingeroep die groot baas natuurlik van die plaas en ek het gedink, o, jette, hier kom nou groot moeilikheid. En nie geweet wat te verwag nie, maar die routine op die plaas is dat as jy in matriek kom, dan probeer jy al by die groot baas uitkom om op werk te gaan soek, om op die plaas te gaan werk, want dat is geen manier dat jou ma of enig iemand op die plaas jou kan, jy weet, wegstuur na institusie toe of iets nie. Met die twee roep my toe in, ek is baie sien weer achter gewees, ek kon na die vorige aand nie slaapje, want ek het verwacht of iets verkeerd gedoen het nie. Ek gaan toe na hom toe en ek gaan sien hom toe en hy maak my toe baie gemakkelijk voel. Ek was gelukkig gemakkelijk, want ek het baie by sy huis gekom en ek het met die sienkie gesteel, klein sjaal en hy vraag toe vir my, Breitie, wat gaan jy volgende jaar doen? En ek sê toe vir hom, joh, dis een open vraag. ek vraag toe vir my, is daar nie al vir my werk op die plaas nie? ek kyk my so en hy begint vir my af lach en ek sê vir my, Oseen, ek sien jy potentiaal in jou en ek is baie, jy weet, lief vir jou en jou ma en wat hulle ook vir my doen. En hy sê toe vir my, hy gaan vir my Stellenbosch toe stuur, universiteit toe. Jy weet, ek dacht toe, ek nie lekker gehoor of iets nie. ek dink toe, wat moet ek nou sê, nou weet ek nou nie hoe die dinge gaan werk, en hy sê, maar op een kondisie. Natuurlijk moet jy goeie punte kry om Stellenbosch toe te kan gaan, want hy was self daar gewees. En nummer 2, as jy jou eerste jaar nie deurkom in jou water, dan kom jy terug plaas toe, dan kan jy uitrekker kom bestuur, en die wingerde kom skoonmaak, en die boorde kom appels plik en perks plik, en sulke tipe van goed. Maar net in kort siekie, dit was my groot keerpunt in my lewe, jy weet, en van daai tyd af, van daai dag af, het ek die lewe heeltemal anders begin sien. In terme van, wow, jy weet, hier is een man wat het regtig nie hoef te doen, maar hy het die potentiaal in my gesien, en omdat my ma vir hom gewerk het en nog steeds daar werk, het hy gevoel, maar hy gaan iemand een kans gee. En ek dink, ek het dit deur my hele lewe toe aangevat om te besef dat, jy weet nooit as iemand anders jou dophou nie, jy weet, dit voel baie keer omdat niks met jou gebeur nie, maar op een van die dag, is daar mense wat jou dophou, en is daar mense met bietjie krag en macht ook, om jou die volgende kans te gee, en ek praat nou specifiek met die plaaskinders, want ek weet hoe moeilik het is altyd op plaaskinders, het is makkelijk om my pad te volg van, jy weet, bietjie alcohol, rokerie en die type van goed, maar ek was gelukkig in die sin dat ek het nooit, as die ouwens nou naweke, jy weet, om die vierkie gesit het, om die Jerry Blix, as die manne sê, en jy weet, en lekker muziek gespeel het, en kies soos al verkeer het, het was altijd maar een bierkie of een brandiekie ingebied, maar ek het altijd net gesê, jy kom maar pas, ek is nou nie lust vir die type goed nie, en ek het in die sterk wil gehad, omdat ek al van vroeg af beginne goed atletiek doen, rugby, ek was al kaptein van die cricketspan, jy weet, vlugbalspan, you name it. Dus maar soos alle plaasjes doen alle type sporten. En ek het het gevoel, ek het een ding opgetel, dat iemand het in die TV gesê, as jy, een van die programma wat direct voorbij gaan kyk, jy weet, iemand gesê, as jy wil in sport goed iets bereik een dag, moet jy wegblijf van alcohol en sigaret. En daar het nogal met my gestak, for some reason, some weird reason, want al my ander pjalle en my neefies en al die oukies het allemaal gedrink, jy weet. Nou nie, jy weet, gedrink soos man op die skip in die bag. ja, so. Maar dit is die ding wat toe later nogal vir my sin gemaakt het. Ek was so blij, vir een of ander rede het die geest oor my gebleef, dat ek nooit in alcohol gevat. En vandag nog steeds, jy weet, ek het een kroegje vol, jy weet, lekker wijnstukkies. Maar ek sien waar ek kom, en ek kom drink het altijd leeg, maar ek is blij dat ek die sterk wil gehad het om te kon neesê in moeilike tye, en miskien tye wat ek hier gevoel het, nee man, ek gaan van hand een doppie vat, jy weet, om net van die omstandighede een bietjie te vergeet en so voort. So, weer eens, my appeal vir al aan die plaaskinderkies, jy weet, of kinderkies wat in gebroke huise is en so voort, jy weet, raak jou eie leier, probeer maak besluite vir jouself en moet nie laat omstandighede altyd, jy weet, een vinnige type van escape code is, om na te gaan eet. Breiten, jy toen in die middel 90 een maatje geword, daar ook gespeel, heel achter, center, loskakel, vleel, en uitgeblink, soveel so dat Nick Mellet jou gekies het vir die Boland uitnodigingsspan wat in die All Blacks gespeel het. Onthou jy dit in Woester? Yes, ek onthou dit al te goed, Fikkie. My maatje, dit wil vinnig op oor my maatje loopbankie. Ek het gespeel vir Goldfield is op Stellenbosch, is een kosties wat hier redig rugby gespeel het. En ons het in die vierde liga, so man het so span by mekaar geskrap. en snaaks genoeg, jy weet, die specifieke dag toe ons gespeel tegen Simonsberg, for instance, wat een kosties ook was, goeie rugby kosties, Bobby Schinter was daar geweest, jy weet, bijvoorbeeld.
hulle het natuurlik op die dag 60, 70 punte gegee, maar ons het dit 1-3 gedruk en ek kon toe die 3 druk, maar daar was so oom in die naam van Chami Jenkinson. Hy was soos baie mense wat aan hom was bly en rugby ken van Chami Jenkinson, nie weet, hy is ongelukkig nie meer met ons en mag sy siel in vrede rus, en hy was so 'n goeie oomie vir my gewees. Hy het daai dag my raak gesien en hy het my naam neergeskryf om deel te wees van hy magdom onder 19 spelers. Ek het net die onder 19 G-span gemaak. Jy weet, by die proewe wat nou moes doen. So, Chami het my naam neergeskryf en gesê, jy weet, there is talent in this boy. Chami was absoluut 'n wonderlike mens en het toe 'n mentor ook vir my begin word. En ek het toe net die proewe gemaak vir die maties span, jy weet, en natuurlik het ek die kans toe gebruik om verdere trappe te klim. Maar kom ons fast forward 'n bietjie, ja, en toe, jy weet, jaar daarna, soos jy sê, die middel 90s, was ek uitgenooi, ek en Kobus Visagi, om saam met die Boland span, wat op my stadium een sterk Boland span was, in die oomblik op Booster te gaan speel. Ja, was een paar groot name, Pieter O'Neill, ek kan doodstel met een paar van die name, maar manne wat harde baarde was. En ek en Kobus het daar aangekom by die oefening, maar Niek, soos om allemaal weet, Niek, een vierige kerel, was nie baie gelukkig, dat ek en Kobus, jy weet, van sy span spelers nou met uithaal om teen die Olbeck te speel. En ek het heeltemal dit verstaan, maar Niek het vir ek en Kobus Wiesel, laat verstaan, hoor die ouwens, hy is nie baie gelukkig dat ons hier teen die Olbeck gaan speel nie, en ons beter ons kan bring. Maar hoe dit ook al sê, jy weet, dinge het ook kalm geraak die week, en dis toe ek die Niek Melle die eerste keer ontmoet, en het gesien, hierdie is 'n vierige kerel wat baie hoog standaarde voor homself stel. En ja, toe gebeur die All Black wedstrijd in Booster met ongelooflike skade, iets wat ek nooit sal vergeet nie, was die eerste keer wat ek die HK kon sien, die eerste keer dat ek, jy weet, my male kon bel en sê, yes, ek het nie gedink dat die gente gauw gebeur het, was een groep lang vir allemaal van ons, en op die plaas ook, en ja, die wedstrijd was so blur geweest, maar jy weet, ek het net voor ek gesap was, het ek een kans gekry om daar langs steelkant neer te gaan. Ons het 'n beweging gedoen wat goed gewerk het, en ek kon toe 3 druk, en ek dink ek het daai was al vir my weer eens 'n groot keerpunt in my rugby loopbaan, jy weet, want op hy stadium wou WP my nie kies nie, en ek het al aan die begin die deur geklop, en het was moeilike tye, want ek het hard gewerk, en ek het begin bietjie, jy weet, stelselmatig hy consistency, hy consequente wees, maar weet jy, my nog gekies nie, en is amper asof ek een punt wil bewees, jy weet, in hy Boland wedstrijd teen die Olbeck. Dit was ook die tyd wat Corneille Kriegers WP onder 21 span alles voor hulle plat geveerd, manne met soos Bobby Skeenstedt, Robbie Fleck, Selbon Boom en die manne, en jy het natuurlijk gecompeteer teen manne soos Slapsops Rousseau, Simon Berry, ja. Justin Swart, Dat was seker moeilik om in die WP-span in te kom. Ja, dit was baie moeilik, en toe ek begin namaak ook, wat was daar die media-perceptie, want, jy weet, nummer 1, daar was die story, toe ek begin nou deurkom, was daar ons een groot story oor die quota-stelsels, wat die media geskep het in termen van percepties, wat baie mense, was een makkelike ding om te gaan, as een speler van kleer bijvoorbeeld, hy staan hem nie goed gedoen het, he. As hy misschien 1 zwak bij sê, dan het, jy weet, hierdie ook gekoot als speler. So dit was die 1 ding wat hy het in die ronde gevaar het, en nummer 2, die media het ook half gesê, nee, bly die is te klein, jy weet, hy gaan het nie maak. So, alhoewel ek op hy staan hem, jy weet, 3 vir pret gedruk het, het hy media perceptie, het ek seker ook een impact gehad met die afritters, jy weet, in besluit dat. Want in Suid-Afrika, jy weet, oor die jare, maar was dit ons maar altyd, die groter manne word voorkeer gegee, en dis maar nou een van die dinge gewees, traditioneel was het altyd so gewees, en toe was het een moeilike tyd, want ook, het, soos jy noem, manne soos Justin Swart, Simon Berridge, Pieter Rousseau, Percy Montgomery, gevestigde kerels wat in die span was, en hier kom een oukie wat baie klein is, en wat een soort van een quota speler is, jy weet, hulle plek wil vat, maar dit was ook een tyd waar jy half ook weer self onderzoek begin doen het, jy ek dink ek het al hoe meer met my sielkundige kant van die spel gewerk, om my half sterk te maak en my voor te berei vir nog, jy weet, buite invloede, om nie te veel betrokke daarmee te raak, of nie my te veel aan te steer, want op einde van die dag, jy weet, as ek vroeg genoem, dat was my net om myself te ver te stel, of alles wil ek nou net maties speel, was het vir my al klaar hoogtepunt, en om my male, jy weet, in die plaas boer, die tweede te ver te stel, en die ander goede het nie, dat het my saak gemaakt, en tot vandag toe nog, jy weet, is het my belangrik
Mense kan, jy weet, baie goed sê en noem en almal is regtig op hul opinies. Op een of ander dag is wat jy doen met jou lewe en dat jy in die aand lekker kan gaan slaap. En ek is al net met daai beginsels draak baie naby aan my vandag nog. So die buiteinvloede van my speel nie altyd 'n groot rol nie. Ek is een van die ouens wat altyd my eie gevoel en my gut feel volg. En uiteindelik fikkie te kom daai breek natuurlik op 'n baie koue aand in Brakpan met 'n bid vir die WP. Dit was 'n groot aand vir die volk, jy weet, in die koue Bokkelveld. Ek kon nou voor die tyd het was opvlieg in my maag gebel en was regtig jy weet 'n soete smaakie, wil ek amper sê, in terme van ou redder so hard gewerk en jy moes so baie deur gaan om te kom waar jy wil kom. En ek wou daai aan net nie myself en my male se leefstyl, jy weet, dit is amper soos ek was al gewees, maar ek was redder daar met die krag van my male en al die plaasmense agter my. Ok, in 1997 het dit ook nie makliker geword nie. James Small het af Kaap toe gekom. Slapchips was op 'n level, Justin Swart, Percy was heelagter en Justin Swart het ook heelagter gespeel. Hulle het die Karibeker gewen. Jy het jou Karibeker debuut gemaak daai jaar, ook goeie drie gedruk. Ek onthou die een paar in Wellington wat jy gedruk het in die bowling. Hoe was die environment daai tyd in die WP span met die jong vleuel wat tussen die groot name speel en in hart en deur begin klop? Ja, ek moet sê, een ding van ek weet die WP begin het die ouens my altyd laat welkom voel. En dit was vir my baie lekker. Ek het veral 'n vinnige bond met, jy weet, ouens soos Slapchips en Tokka wat 'n ou man was in die span, Chamare, jy weet, met Cornele, gou vinnig, Bobby. Oh, ek en Bobby gelukkig kom van Stellenbosch af staan. Shelburne Boom was my kamermaat vir lank geweest om 'n paar name te noem. So, ek het gelukkig, daai tyd het ek gelukkig 'n goeie bond met baie van die ouens gevorm. En ek dink dit het 'n sekere mate gehelp. Want baie keer as jy afkom van 'n jy weet van 'n agtergrond af waar dan nie baie selfvertroue in jou geïnstalleer was nie, is dit moeilik, jy weet, waar jy al hierdie skaam ookie is. En ek het ook vinnig geleer dat jy gaan moet begin praat met mense, bietjie uitvind van mense en leer mense se kulture en om te verstaan wat hulle maak tik ook. So die gees in die kamp op baie stadium was fantasties. Ek onthou, jy weet, toe ek daar kom natuurlik was dit ook hierdie viljoen is al 'n Sondag gewees, en toe natuurlik hierdie viljoen. Ek het daar so baie afdrukke oor my jare gegaan. Ek het al van die manne vergeet, maar die gees in die WP kamp, ek onthou daai jaar, jy weet, was uitstekend gewees. Daar was 'n lekker balans tussen die ouens gewees en dis WP was altyd baie anders omdat daar so, ek dink, in die Weskaap self diversiteit natuurlik al vroeg ingeskop het in terme van jy weet, sportkodes en al sulke tipe goed. En die WP span waarvan almal so lief was natuurlik, jy weet, het manne ook gehad soos natuurlik, jy weet, ouens soos Chester Williams, die groot geeste soos Chetty en tieners wat ook die baanbrekers was in terme om dit vir ons makliker te maak. So dit was 'n baie span wat waarvoor mense lief was. En ek moet sê, dankie tog aan daai ouens dat, jy weet, my bietjie makliker was toe ek daar kom, dat jy weet, spelers van kleur al klaar geaanvaar geword in spanne, in professionele spanne en tradisionele wit spanne. Van daai oogpunt af was daar gelukkig vir my geen probleme mee om mee te veg nie. So ek moes dit fokus op my oefening en om aan die deur te klop. Maar ek moet vir jou sê, die ouens het my laat welkom voel en ek het van die begin af, jy weet, gevoel hierdie is my span, WP is my span en ek voel gemaklik en ek wil baie baie, jy weet, beter speel vir hulle. 1998 Loftus, jy en Bobby Skeenstedt het daai Loftuskar daai dag omgekrap. Elkeen het drie kind gedruk aan drie. Maar later in die jaar, ek dink dit was die Karibeker semifinaal, as daar 'n geval waar jy en Chester betrokke was in 'n aanvee. Wat is terug Loftus toe? Ja. Ja, nee, seker, dit was die finaal. Dit was die finaal. Ek sê my maat, ek sê vir jou, ek kry, ja, dit was die finaal teen die Bulle. Ek kan net nou nog nagmerries oor hy storie, maar ek dink ons het hom tot 'n tevrede gemaak, want die volgende jaar het hy toe die beker gewen. Dit was in die laaste minuut, amper in die laaste minuut, en ek en Chessie, jy weet, die spel het toe later baie opgeraak, want die Bulle was in beheer van die begin af. Hulle het ons werk, jy weet, half geboelie van die begin af. Ons kon nie met die tempo saam bly nie. Alhoewel, soos jy sê, vroeger jare het ons teen verwagting die Bulle jouselosing gegee op Loftus. So hulle, dit was payback time vir hulle gewees. En die eerste 50 minute, onthou ek, kon ons net nie aan die gang kom. Die dinge wou net nie werk nie. Maar toe stadig maar seker met die veranderinge toe begin dinge te werk. En Chessie kom ook toe op het stadium. En jy weet, ek en Chessie het toe
dat was omtrent een minuut of twee oor langs die kant af gehardloop en het doeling was baie opgewees en ek het nou die verdedigers getrek en wat jy sê die bal gegee en Andre Watson tot vandag toe nog spotte kom nog so 'n bietjie op terug om so 'n bietjie aan te kom in die hande kry. Hy was baie gepraat oor hy aangee en agterna en Andre Watson, ek dink is nog steeds vandag seker wat regtig gebeur het, maar jy weet meeste mense op die sien nou WP ondersteuners was het jy gesê dat aangee was terug en dat jy nou bil ondersteuners was het gesê dat aangee was vorentoe, maar dit was toe die verskil tussen om te wen en verloor en ja, dit was 'n groot oomblik geweest en dit is die eerste keer wat ek so 'n bietjie traantjies gestort het na 'n wedstryd omdat ek gevoel het maar sjoe, ons is nou half jy weet 'n bietjie oor die hande gestaan of hande getik deur die skeieregter. Ek wou net niks hierby staan nie, maar dit was 'n baie emosionele oomblik toe hy vletjie blaas en dit sou my eerste Currie Cup wen gewees het en natuurlik jy weet met daai blou bulletjie wat gespeel het die langste tyd, jy weet daar was hierdie een hoekie waar die bulle en Lawrence Steeners absoluut mal gegaan het en ons WP boys maar net daar gesit het en jy weet die wat om te sê nie. Dit was hier 'n lekker gevoel gewees en ek het daai gevoel interessant ingevat in die volgende jaar, weet die volgende jaar en ons het gelukkig daai volgende jaar dan toe die storie weggemaak om teen die Sharks te wen in Durban. Ok, kom ons gaan naar die groen en goud toe. Onthou jy die eerste keer, jou eerste toets 3? Ja, tykie, op een prachtige dag in Port Elizabeth in Italië. Weer een speciale oomblik, jy weet, my male allemaal was daar, die plaat en allemaal afgekom om te kom kyk en ek was so bevoorreg om hulle daar te kon hee en weer eens, is dit een van die dae waar jy weet, jy is op so high, wat ek kan sê, dat jy weet niks dat jy kan keer nie en gelukkig op daai stadium in Italië was ek 'n bietjie besig met half 'n bouproses en hulle het ook al hele komplikasies gehad, so dit sou nie vir ons baie moeilik wees om dit te klop nie, maar vir my was dit in spite van die oppositie, daai dag, net so 'n groot oomblik, jy weet, om daar te kon staan, weer eens gemengde gevoelens, soveel gevoelens wat deur jou kop gaan, daai opwindende, senuweeagtige gevoel, al die emosies, jy weet, van my plaas daar en hoe ons daar gekom het, en ook vroeër, voor ek my debuut gemaak het, natuurlik, jy weet, weer eens, was het Nick Melody was afrater geweest, en Nick was moeilik geweest, ek moes hard aan die deur klop, ek moes op baie toere, sakke dra voor hy uiteindelik gesê het ons bly jou kant gee. So daai dag was vir my spesiaal. Ja, daai dag was vir my spesiaal. Ek het ook gesê as ek net hierdie dag kan by die beat maak en hy groen trek op my kop trek en daar gebeur niks meer daarna nie, dan sê ek happy. Jy weet dit niks sou meer vir my saak maak nie. En ja, op daai dag gelukkig 3-3 kon druk op my weer eens 3-3 op my debuut kon druk. Dit was vir my spesiaal geweest. Ek was net so oorweldigend ook na die tyd dat ek jy wou net hê daai gevoel moes weggaan nie vir 'n oomblikie, maar daarna het ek vinnig besef, ja, jy weet, ek met die senior manne, jy weet, in die span gepraat en besef, maar om hier te kan bly gaan moeiliker wees en dis toe die volgende jy weet reis begin met die Springbok trek. Okay, fast forward, World Cup 99. Suid-Afrika was natuurlik die verdedigende kampioene en Nick Mellis se span het 'n goeie kans gestaan om die World Cup te wen, maar jy het eers hier in die bronsmedalje wedstryd 'n speelkans in die All Blacks gekry en daai dag 'n briljante individuele 3 gedruk. Wat onthou jy van World Cup 99 en jou gevoelens omtrent Saka Fazo en die spelie? Ja, World Cup 99 was baie moeilik geweest in terme van ek het gevoel op baie stadium was ek op my piek. Maar jy weet weer eens, jy moet die afrater respekteer as hy voel, hy het 'n plan, spelpatroon en hy wil seker ouens gebruik volgens sy spelpatroon. Jy weet weer eens, klein mannetjie, ek kon 'n bietjie druk, maar ek het gevoel hy wil groter ouens speel. En weer eens, ou moet geduld gebruik. Ons het vir amper 8 weke het ons baie van ons net sakke vasgehou. En die plan was ook gelukkig van die begin af deurgegee om te sê, jy weet, hierdie ouens gaan speel. En ons het maar so kans gekry, ek dink dat een wedstrijd wat ons teen Spanje gespeel het, jy weet, ek en ouens soos Ben de Swanepoel, Kaya Molatana het dit ook gemaak en ook in die wedstrijd teen Spanje. En dit was moeilik, want is half die rest van die groep wat nou gebruik word in die span, en hulle moet mekaar vinnig vind, en hulle nie consistency was met hy, jy weet, van die termen van samenspeel en so voort. En obviously, Nikola kom ook toe van 'n baie suksesvolle
jy weet, fase af met sy span wat hulle goed gedoen het om die Drie Nasies te wen vir lank en hy consistency en so. Maar toe die krakel ook natuurlik begin wys, maar ek was baie frustreerd want ek het gevoel op baie stadium, ja, het ek die beste van my rugby gespeel. Ek raai daai is daai jaar dat ek die meeste weet rugby super rugby reg gedoen en die vorige jaar, so ek het gevoel ek is nou bereg genoeg om, jy weet, consistent my plek te kan kry dalk, maar weer eens, ek het altyd ook geweet dat dit is nie reg om hulle grondheid te wees, dit is 'n voorreg. So ek het maar altyd daarmee, jy weet, half kalm gemaak, want enigeen kan op enige dag hy grondheid dra. Dit is net 'n fase en dit is net 'n voorreg dat jy nou op hy stadium daai tree kan dra en dit het ek maar half meer kalm gemaak. So ek het geweet diep binne ek was op die beste vorm in my lewe daai jaar 99 en ja, dat ons het toe, jy weet, met daai horrible drop goal van Lakam verloor, jy weet, op Twickenham, en toe moes ons het al klaar reggemaak om teen Frankryk te speel, jy weet, toe ons op pad is van Engeland af Frankryk, Wallis toe, en toe werd ons op die bus is op pad Wallis toe, begin nou kyk ons en ons kry die goed deur en te hoor dat joh, die All Blacks is besig om vast te trap in die Franse. Ja. En toe skielik, jy weet, toe die manne se hele story nou verander, ons moes toe dinge bietjie aanpas, want ons was het nou half al gaan teen Frankryk speel en het bol het moeilik te wees. Nou skielik is dit nou die high All Blacks span wat nou kwaad is en pak gekry het teen 'n moeilike Franse span. En Nick het sommer die manne by mekaar gekry en vinnig die span gekondig en baie van die ouens wat nie gespeel het ook nie, deur die hele wêreldbeker het ek kans gekry en toe ek my kans gekry en ek onthou, was baie jammer geweest dat ou so Henry Hannibal, jy weet, ook lank beseer was, hy hele World Cup het vroeg teer gekry en hy was my absolute eer om sy laaste wedstrijd om te kon speel. Het redige man wat ek baie respect voor gehad het, redige stil kerel wat altyd sy werk op die veld doen en dit was nogal baie spesiaal om so type ou te kon speel, die legendarische Lem. Maar ja, dit die wedstrijd gekom weer eens, ek was vol emosie, en dit is eerlijk een punt wat bewys nie, maar ek wou net my beste doen, en ek wou net half my loopbaan net weer op trek kry, in termen van net om 'n consistent, jy weet, type van performance te lewer, en dankie toch, dinge vir my uitgewerk, dat ek die enigste drie kon druk in die wedstrijd, in 'n sterbelaide All Blacks span, en die mannen soos Lomo, Cullen, Obanga, Spencer, dus dit was 'n span wat die wereldbeker volgens die kenners moes gewen het, en ja, ek kon eerst in drie druk, het was bewonderlik oplik vir my gewees, en net weer my loopbaan weer op tek te kon kry, en Percy, want daar ek ook daar twee skipdoelen naar wees, ook oorgesit, ja, wat ek nogal wonderlik was, maar het is altijd lekker gewees om met Percy te kon speel. Percy is een van die mannen wat weet, een spanman, een karakterkerel is, om mee te kon speel, en hy toe een droe humor, wat ek dink nie baie mense verstaan nie, maar het is altijd lekker om met Percy in een kleedkamer te kon wees. Oké, okay, kom ons fast forward gauw. Nick Mellet het gegaan, Harry Folien het gegaan, Stroily gekom, gegaan, Kam Staaldraad het gekom en gegaan, World Cup 2003 het gekom en gegaan. Maar jy het week na week teen Groot Vleuels, Ben Tune, Joe Ralph, Joe Vadiri, Jonah Lomo, daai manne gespeel en nog steeds vir die Stormers en vir die Bokke drie gedruk. Maar daar was iets wat die media altyd gesê het van jou en altyd vraagtekens oor jou grootte en jou verdediging. Was dit moeilik vir jou om die goed te hoor, maar byvoorbeeld ek weet hoe jy koerante gelees het, dit was nog oor sosiale media nie. Maar dis iets wat jy... Ek het in elke dag groot veel gespeel en soos ek jou vroeger genoem, dat eerste jaar was het moeilik geweest, want toe die ou nou half, jy weet, die media was in jou gesig die hele tyd en jy kry die vraag die hele tyd. Maar soos ek jy vroeger genoem het, toe ek vandag besef, maar ek kan nie my loopbaan aangaan mee met ander mense se opinies nie, jy weet. En dis toe ek al daai kan uitgeblok het. En ek het dit vir 'n groot rede reg gekry om dit uit te kan blok, want op einde van dag ek kon fokus op al die negatiewe wat hier gesê word en nie my werk doen wat ek moet doen nie as 'n professionele sportman nie, sou ek my loopbaan 2 jaar gewees het. En ja, ek het dit weggekry, ek het net besluit, ek gaan my rugby geniet, ek gaan met 'n glimlag op my gesig speel, en ek gaan nie die beste doen wat Brighty kan doen, en dit was my belangrikste gewees. So ek het weggekry, soos jy genoem het, Groot Vleuels, jy het vergeet die ouse Lottie Takiri, jy weet, Wendell Seiler, dat was, jy weet, Roger Randall, dat was eers, vooral groot Nieuw-Zeelandse Vleuels, week in en week uit, so, en die record spreek vir itself, jy weet, ek gaan nie oor records goed praat nie, maar ek kon gelukkig my man staan, ken baie van die ouwens, en Ek het nooit toegelaat dat hy persepsies my doel afgehaal het nie.
Ok, 2003, net voor die World Cup, het Stroiling ons nou so kamp in mekaar geroep. Staaldraad. Dit was een tijd wat Springbok rugby nou nie op sy glorie jare was hy met spelers wat week na week was aan nuwe gesigte. Daar was een groot groep Springbok op die stadium onder die leierskap van Corne en Rolf Stroiling. Kamp Staaldraad. Party van jou spanmaat sal sê, dit was nie so erg, dit was nie so slechte ding, en ander mense sê, dit was lelike ding. Wat is jou mening? Ja, nee, Frikkie, dit was lelike ding. Dit was een traumatische ondervinding gewees, in termen van, jy weet, spanbou. Jy weet, hoe straal die daai idee en waar het gekry het, weet die vader alleen. En het is iets wat daai span van 2003 heeltemal uit mekaar het, gedreven het, voel ek. Je weet, ek denk dat was al klaar in die professionele era, en lang genoeg in die professionele era, om te weet dat, je weet, groot mannen en individuen nie soos, je weet, kinders behandeld word, en ek ongelukkig my ondou van die kampstraal dat het was gat nie goed geweest nie. Je weet, het was een type van army kamp based type oorlevingsmethodes om ouwens half wil amper sê, te verneder voor mekaar, en ongelukkig vir my, in my opinie, het ek net geweet, die ding gaan die liks keefloop, en ja, op die einde was het actually baie, baie sleg geweest. Ons was op baie laagtepunt in termen van wat gedoen moet word, en dit is om goeie rugby te speel, want daar was nie regtig baie goeie plan uiteengelê nie, dit was, jy weet, bedings hy regte ou voorspelbare, jy weet, rugby waar jy net boelie die ouwens voor en skoppiebal in die lig en hoop vir die beste type ding. So ongelukkig het ons het uitgekom in na die tyd en almal gesien hoe die ouwens die wereldbeker gevaar het. Daar was absoluut geen plan nie. Dit was vir my een van die moeilikste tye in die bok setup. En ook daai story van natuurlik jy weet nou Quinton Davids en Gio Cronje wat ook baie hartseer was in terme van jy weet daar was baie goed gesê. Daar was baie groot ongemak en hy kamp gewees, en ek dink, ja, as jy met Connie Krieger ook praat, jy weet, en na die tijd natuurlijk, dink ek, Connie sal vir jou sê, dat hy is nie, hy sê my, want hy word spuit, dat hy nie opgestaan sy span, en hy oomblik van swakheid, en waar die ouwens half baie ongemakkelijk was, met wat daar gedoen was op kamp Staaldraad. By die tijd was Ashwin Willemsen nou al een spanmaat van jou, een jongseen van die Boland, van Caledon. Jy het een paar jaar voor dit, by die hoërskool Swartberg in Caledon praatjie gaan doen. Onthou jy dit? Ja, ek het, ek dink, ek was baie voorreg dat toe ek begin, jy weet, myself vestig op die rugby omgeving, in die rugby omgeving, was ek baie voorreg om 'n bietjie borge hier en daar te kry, en ek het gevoel, dit was ook my plig en verantwoordelikheid om met skole te gaan praat, vooral middag bevoor ek skole, jy weet. En so het ek recht oor die land dat genooi was, het ek altijd moeite gemaak, as ek kon, om te gaan gesels met mense, my story te vertel. Nie om, jy weet, is nie om nou skielik, omdat die mense nou half geidel het, dat jy nou vir hulle kan sê, maar as hulle dit doen, gaan dit gebeur, type dinge. Ek het altijd met my story gekom, en uit die hart het probeer praat. En ja, en ook die specifieke dag, het ek een praatje gelever aan Caledon by Swartberg, en ek sê ook altijd, as ek een of twee opies kan raak, is my praatje gewen, of my dag is gewen. En na die tijd het daar, jy weet, die onderwijs aan buiten gekom en gesê, jy weet, die is heilig een opie wat soveel talent toon, die borrel van die talent, maar ongelukkig is hy op die stadium, jy weet, bezig met verkeerde dinge, en dit lyk asof hy die verkeerde pad gaan volg. En ek sê ervoor, maar kom, ons kry die opie, en ons gaan naar die hoofse kantoor in, jy weet, en ons gesel was bykie daar, en hulle stel my tevoren aan Ashwin, en ek sê toe hulle vir hom, en ek kan sien, hy was so half teruggetrokke, kerelkie gewees, en ek besef toe, maar, ja, ons gaan met mooi praat, die so met die man, en die weet, die hoof van die onderwijzer praat daar, en hulle sê, blijk die, hierdie is ons sterre van die school, en hierdie man gaan, jy weet, eendag van die bokke speel, en da, en ek sê toe ook, baie jessie, baie geluk, en jy weet, hy was oor baie goeie goed van hom, en ek sê toe vir hom, maar, oké, as hy nou, om myself goed te gaan gedra, jy weet, oor die volgende paar weke, gaan ek vir my een trikse top, en sokkies, en broekie, en toksak, en boots, en al sulke goed stuur. En ja, achterna natuurlijk het Ashie daarmee uitgekom dat, jy weet, hy het nog nooit gegloe, hy het so baie mense by die school gekom, maar hy het nog nooit gegloe as mense vir hulle goed beloof nie.
of ook in die gemeenskap, jy weet, as dit goed gesê was en beloof word, het hulle nooit gekry nie. En toe, en so dit gaan attesteer natuurlik goed vir die, by die skool en hy kry dit goed en ek dink, jy weet, net die oomblik waar hy half begin glo, maar daar is mense wat weer eens, jy weet, glo in jou en daar is nog goeie mense daar buiten wat as hulle iets sê, hulle gaan doen, dat hulle het gaan doen. En ek dink die oomblik vir Ashley het nog wel baie, baie beteken. En ons allemaal ken Ashley's story, hy het een boek geskryf, jy weet, hy het al soveel plekjes gaan lever. En ja, en soveel jare later speel ek in Ashley, jy weet, in Ierland, in Dublin, teen Ierland, in die 20ste wedstrijd saam. So ja, dit was vir my baie speciaal, en vir Ashley ook natuurlijk. En ek is net blij dat ek, jy weet, so'n type van een klein impak op sy leven op die tijd kon hee. Op een lichter noot, Breiten, dit was ook die tijd van jou afro. Op een sekere manier, jou, net vir die jongspan, wat miskien nie weet, jou 3 of 4. Ja, ek het toe gaan speel ek in Frankrijk, en toe ek terugkom, eers die fiekie, sal ons al weet wat, man wat baie getoel het, dus baie, baie koud, baie, baie koud, het ek maar daar afro gegroei. Maar die merkwaardige deel van my celebration, as ek het zo kan stel, was op die plaas ook kies, jy weet, allemaal van ons kon backflips en waarwielen en allerlei type goed doen. En toe ek my derde 3 druk in die debiet teen die bokke, of vir die bokke teen Italië, kom maar net soveel emotie in my kop en ek voel toen net iets wat ek doen en ek gaan en ek doen die flikvlak wat my terugvat naar die plaas toe, jy weet, en amper om dank te sê vir my plaasmaaikies in termen van wat hulle vir my beteken het en hoe speciale oomblik dit vir my is. En natuurlijk oor die jare het ek gedoen, het een speciale wedstrijd, as ek misschien een 3-druk in een kandidaatkerfinaal of 3 kunst behaal of een groot 3-druk in een moeilijke wedstrijd, het ek het gedoen. En ja, jy sê die, ek moet jy sê die, as ek altijd by die lichavens kom of by gemeenskappe, die ouwe mense, die oma's en opa's het altijd gewaarskend en gesê, Breitie, jy sê, asjeblief, moet nie die sprong toe doen, jy gaan jou nek breek. Maar op die stadium was jy die 3-druk, die adrenaline pomp so hoog, jy weet, in jou lichaam, dat het is ongelooflik, dat jy net kracht van iewers af kry om my ding te kan doen. So, dit was nogal speciaal. Breitie, is amper klaar. Toe jy begin het, was het die begin van die professionele era. Jy was nooit te groot vleelie. Seste voor jou ook, nooit te groot en vinnige vleelie. Maar toe jy aan die einde van jou loopbaan kom, het iemand soos Gio Aplon begin het deurkom. Klein mannetjie wat van die Nieuweland altijd op hulle voete gehad het. En nou vandag is daar manne soos iemand soos Cheslin Kolbe. Voel jy die weggebaan vir die kleiner speler om vandag een merk te maak in die Eredivisie? Ja, ek dink, ek het tenminste probeer om my punt te maak, baie keer om die verskil te wees in die wedstrijd, jy weet, omdat jy baie op instink en flair speel. En ek is baie trots op ouens soos, jy weet, Gio Aplan en Cheslin Kolbe, wat hulle eie identiteit uitgeleef het in terme van, nie die grootste manne nie, maar flip man, hulle doen meer as wat hulle moet doen in die wedstrijd, verdediging is goed, hulle druk 3 en dis waar het gaan. En het is belangrijk dat die span sulke type ouens aanvaar en as jy regte afrigters kry om die beste uit daai type spelers uit te kry, gaan hulle jou wêreldbeker eindstryde wen. Ek het gesien wat Cheslin Kolbe gesien van die spelers van die toernooi gedoen het en veral, jy weet, my appeal en veral in die meer konservatiewe Afrikaanse afrigters, daar is verseker nog plek vir klein mannetjies wat magic kan maak op die veld. So as jy een sien met goeie voete en spoed, moet nie 2 keer dink jy gee mekaar. En ja, ek dink, vooral Cheslin Kolbe, jy weet, kan ek sê, het miskien die mythe nou heeltemaal begrawe. En ek dink, vooral Suid-Afrikaanse ondersteuners wat nou en dan ook so'n bietjie kop krap, as die klein mannetjies sien, ek dink, ons het nou genoeg daar oor gepraat, en daar was genoeg gesê, en ek gaan net met my asem en tyd mors om ons sulke goedjies te praat. Breiten, baie dankie vir jou tyd, want dit was lekker om te gesels. Net voor ons tot sien sê, jou een groot hoogtepunt van jou roemryke loopbaan, as jy een kon kies, wat sal dit wees? Ja, Fikkie, jy sê, daar was so baie, daar was eintlik meeste hoogtepunte, baie hier en daar laagtepunte, maar die hoogtepunte was my debiet vir die bokke, net soveel ingesit om daar te kom, en redder vir my een speciale dag, en een dag wat ek seker nooit sal vergeet nie, so, jy weet, dis lekker om deel te wees van hy band van broers, en dis speciaal, en vooral in Suid-Afrika, jy weet, die dag as jy een Springbok word, raak jy deel van een groot, groot, wonderlijke familie. Daar eerste 3 het posie om trein probeer,
Yo, aan het toets nemen, maar bal 5 voor jou gemaakt. Ja. Ik moest, ja. Ik moest ongrijpen. Ik geloof dat ik hem nooit moest gevangen. Nathan, baie dankie voor het hier jouw tijd. Het was lekker om samen te gesels, man. Baie dankie, Tiki, en mooi blij, maat. Hopelijk kan ons iemand die daar weer goal speel. Ja, hopelijk, hè. Oké, ciao. Dankie, Tiki. Cheers, bye-bye. Bye.